Goeiedag en baie welkom hier saam met ons en is goed dat jy weer ingeskakel het om Jesus se woorde vir jou persoonlik te maak. Alles het baie keer harde woorde. Vanoggend sin is weer van daai harde woorde na die fariseërs toe. Maar kom ons gaan leer daai. Kom ons kyk eerlik aan na. Johannes 8:47. Jesus sê: "Wie van God afkomstig is, luister na die woorde van God. Daarom luister julle nie, omdat julle nie van God afkomstig is nie." Baie eenvoudige sinnetjie, maar baie harde sinnetjie. Die vraag is, luister jy? Het jy 'n aptyd vir Jesus se woord? Het jy 'n aptyd vir die Bybel? Het jy 'n aptyd? Ek praat nie net van vinnig 3 minute in die oggend, kyk gou na 'n Facebook oordenking of wat ook al nie. Het jy 'n honger? Het jy 'n aptyd om ook in die middag, ook in die aand, het jy 'n aptyd om na Jesus se woorde te luister? Hy sê, dis 'n maklike kenteken. Kom jy van God af, dan sal jy meer wil hê. Het God jou gevoed, het God jou gestimuleer, het God jou aan die lewe gebring, het God vir jou passie gegee, dan sal jy meer wil hê. As jy nie van God af kom, het jy net geen begeerte na woorde van Jesus nie. Kom ons bid en ons kyk en ons evalueer onsself en sê, Here, hoe luister ek? Hoe honger is ek? Hoe soekend is ek vir u woorde? Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, dankie dat daar 'n honger in ons geval het, 'n saaitjie begin plant of groei het binne in my, wat al hoe meer begeer, meer van Jesus, meer van sy woorde, meer van sy verhouding, meer van sy liefde. Here, help ons vandag en elke ander dag om 'n groeiende honger te hê na meer van Jesus se woorde. Dankie daarvoor, Here, in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer. Goeie nuus. Ons is terug op televisie vanaf Sondag 12 Februarie om 11:00 die oggend op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724.